Die groot vraag is, kan jag regverdig word in een moderne samenleving? There are no ethics of hunting. We find an animal, we kill it. The way we do that, we try and fool ourselves as hunters into believing that we're doing it in an ethical way. But this is just a promotion of the old concept of the noble savage. But it is really just a myth that's created by hunters to justify their bloody business of killing. In Kenia het hulle in 1977 'n verbod op jag geplaas. Nou die interessantheid is dat nadat die verbod ingesit is, het daar 67% afname plaasgevind in die hoeveelheid wild in die land. So jy maak 'n verbod op jag, maar die onwettige jag en wildstropery het radikaal toegeneem. In 'n persvrystelling, Hunting in South Africa, a Bloody Mess, stel Animal Rights Africa dit onomwonde dat die jagbedrijf deur spek is met probleme. Ja, ek dink hulle moet nou 'n bietjie meer spesifiek wees. Ek dink enige bedrijf het probleme. Dit hang op waarna 'n mens verwys. If hunting is targeting all the prime members of a species, animals which are the biggest animals which have the best set of horns, etc., etc., then you're depleting that gene pool of those particular animals. But that's taking it into a scientific, nonsensical situation where you're beginning trying to justify hunting on the basis of whether it's good or bad for the gene pool. It's bad for the animals. They've been killed for fun and for profit. They've been killed for entertainment and for ego. Omdat jagters 'n behoefte het aan buffels wat nie binne die rooi lyn gebied is nie, het daar die idee gekom waar ons met buffels wat skoon is van TB en al die ander siektes uit die wild en gebied het haal en vat in die weste van die land toe waar die buffels nie onderhewig aan die siektes is nie. Want dis die plek wat jagters goed kan benut. Want jy wil nie net baie keer die dier skiet vir trofee en jy wil ook die vleis benut. Nou agter die rooi lyn gebied is die vleis onbenutbaar, maar buite kan die gebied, as dit 'n skoon buffel is, kan jy die trofee benut, die vel benut en die vleis benut. En dit as 'n gevolg van jagters wat die behoefte geskep het vir daai diere. From an animal rights perspective, the abuse and exploitation of animals is immoral. As we understand more and more about animals, how their individual psyche works, how they interact with their environment, how they interact with others of their species, how they interact between species, so we realize that they more and more have the same capacities that we as humans have. So to relegate them to some kind of an object, some commodity, that we can exploit, that we can manipulate for our own purposes, is exploitation. And it certainly, from an animal rights perspective, is ethically unjustifiable. Kulturele diversiteit laat die vraag ontstaan of een stel ethiese waardes kan geld vir almal. In aanleiding van my Christelike beginsels en dit wat ek in die Bybel lees, die diere is juis op die aarde geplaas vir ons om te gebruik, maar nie te misbruik nie. Suid-Afrika is verdeeld oor jag. Maar wat kan in plek daarvan gestel word? I think that wildlife ranching could be converted into an ecotourism, non-consumptive use. Die vraag ontstaan of verdere ontwikkeling in die bedryf finansieel lewensvatbaar sal wees. Dis verder ook bepaal dat indien 'n mens 'n vergelykbare inkomste uit ekotourisme uit wil hê, jy 'n koolstofvoetspoor van tussen 25 en 37% meer sal hê as die van jag. Plaaslike jagters dra sowat 3.2 miljard rand per jaar by tot die ekonomie. Buitelandse jagters sowat 1.2 miljard. En indien alle verwante bedrywe ingesluit word, kom die syfer te staan op 7.7 miljard jaarliks. Met 'n werklike pragmatiese oogpunt is die bydrae wat dierregte groepe maak tot die bewaring van spesies net monetjies niks nie. Hierdie mense fokus op individue binne spesies. En terwyl bewaring beteken jy moet seker maak dat die hele spesies, die hele bevolking word volhoubaar benut en volhoubaar bestuur vir die toekoms. As jy op een olifant of een bokkie of een aapie gaan fokus, dan werk jy aan die siel van een enkele dier en jy vergeet van die massa bevolking buitekant wat hulp nodig het in terme van habitatbestuur, volhoubare benutting, omgewingsimpak, dus klimaatverandering, en jy maak nie bydrae om seker te maak die bevolking van die spesies bestaan voort nie. As mens kyk in 'n breër konteks uit 'n meer menslike oogpunt na wat is die bydrae in terme van die ekonomie van die land of dan die wêreld, dan is hierdie ouens se bydrae ook maar net moontlikies nul. Hulle is 'n nemer van geld. Van hulle geld wat hulle bymekaar maak word bitter min ooit teruggeploeg in die bevolkings van die spesies in, want hulle werk op die enkeling binne 'n bevolking. Die dieregte bedryf se bydrae kan nie eens gemeet word nie. Die jagbedryf saam met die wildbedryf is etlike miljarde in Suid-Afrika. Oor die afgelope 160 jaar het die menslike bevolking van die kontinent gegroei van sowat 108 miljoen tot meer as 1 miljard. En kompetisie tussen mens en dier dryf wild in baie gevalle tot op die rand van streeksuitsterwing.
oop spasies waar wild ongehinderd en sonder inmenging van die mens vrylik kan rondbeweeg, raak by die dag al hoe meer van 'n wensdenkery.